Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan alles pragtige mensies. Het julle lekker geslaapies? Prys die Here, man. Kom ek en jy sê vir die Here dankie vir hierdie wonderlike dag. 'n Bewolkte dag, koel dag, maar weet jy wat? Die son skyn van koning Jesus is ek en jy. Hy wil hê ons moet daai sonskyn wees vir die wêreld daar buitekant. So kom ons maak oogies toe. Here, baie dankie. Dankie vir hierdie wonderlike voorreg, Here, net om U aan te kan roep vanoggend, Here. Saam met my boeties en sissies, Here, om die tafel te kan sit, ons te verdiep in U woord, Here, om te kan luister na U woord, Here, en dit te kan in te neem, te kan drink en te kan eet, Here, maar om dit te kan leef is die belangrikste, Here. Vader, ek wil vir U dankie sê daarvoor. Seën ons deur hierdie dag, Here Jesus. Ek bid dit in koning Jesus. My boetie, my sussie, vandag wil ek gou vir jou ietsie vra. Onthou jy die verhaal van die vrou met die albasterfles, met hierdie duur nardusolie? Kom ons lees gou 'n bietjie daarso in Markus 14. Hy sê, en hy het in Betanië was, in die huis van Simon, die melaatse. Terwyl hy aan tafel was, kom daar 'n vrou met 'n albasterfles met egte baie kosbare nardusolie. Nardusolie is een van die duurste olies in daardie tyd wat jy kon gekry het. Ek weet ek het nou betaal amper R2000 vir 'n 750 ml nardussalwingolie. So dis 'n baie baie duur olie, dis 'n kosbare olie. Hy sê, kom daar 'n vrou met 'n kosbare nardusolie en sy breek die albasterfles en gooi dit op sy hoof uit. En sy het Jesus gesalf met hierdie olie. En die mense het upset geraak. En as jy gaan kyk verder, dan sê is maar Jesus sê, laat haar staan. Waarom val julle haar lastig? Sy het 'n goeie werk gedoen vir my. So ek wil vandag vir jou vra, jou nardusolie, jou belangrikste besitting wat jy het, jou duursame besitting, is jy bereid om dit te breek vir koning Jesus? Is jy bereid om dit weg te skuif vir koning Jesus? Want jy sien, my boetie, my sussie, hierdie nardusolie kon hierdie vrou se ondergang dalk gewees het ook. En sy het besluit, vandag breek ek hierdie fles en ek salf my vader. Het jy al gedink, vandag breek ek met my sigarette, met my drank of wat ek al, en ek vat my geld of wat ek al, en ek sê, Here, ek dien U met dit, ek betaal 'n tiende of ek doen iets anderste, wat ek nie meer afhanklik is nie, wat dit nie weer my, dit is nie my alles nie, maar U, Here, ek kom vandag en ek salf U met daai nardusolie vandag van my. Verander dit in 'n nardusolie. En die Here sê, laat haar staan, en baie mense gaan jou kritiseer. Laat hulle jou kritiseer, want jou God gaan vir jou opstaan. Jou God gaan vir jou sê, laat haar staan, want sy doen iets goeds vir my. Is jy bereid om iets goeds vir koning Jesus te doen? Laat staan daai depressiwiteit, my God is in beheer. Laat staan dit, my God is in beheer. Daai worry se goed is niks met jou uit te waai nie, my boetie, my sussie. Dit is God se probleem die dag wanneer jy dit vir hom gee. Maar moenie laat hierdie denkwyse, hierdie brein jou oorheers nie. Vra vir die Here, Here, bind hierdie brein van my en verander dit in die geheue, memory van koning Jesus. Sê vir die Here, Here, ek kom vandag en ek breek my albasterfles op u kop. En ek gooi al hierdie nardusolie van my, Here, gooi ek oor u uit. Ek stort dit oor u uit, Here. Ek salf u, want u sê in die woord, u het myself gesalf, Here. Daarom wil ek vandag vir iets teruggee, Here. En dit wat vir my belangrik is, skuif ek weg. En ek bring u na vore, Here. Want dit wat in die pad gestaan het van my en u, Here, skuif ek vandag weg. I have decided to follow Jesus, not turning back, not turning back. The cross before me, the world behind me. I have decided to follow Jesus because I want to anoint you, Lord, because you anointed me. En ek wil vir u dankie sê, Here. Hy sê, want die armes het julle altyd by julle, en wanneer julle wil, kan julle aan hulle goed doen, maar my het julle nie altyd nie. Doen ek en jy goed vir die armes? Die woord sê ons kan altyd goed doen, want hulle is altyd by ons. Maar doen ek en jy dit? Is ek en jy bereid om ons nardusolie met hulle te deel? Jy sal weet. Jesus is nie altyd by ons nie. Hy het opgevaar na sy Vader toe. Hy het vir my en jou 'n plek gaan voorberei. Maar hy het vir ons die vertrooster agtergelos. So ek en jy is nie alleen nie. Here, baie baie dankie vir hierdie awesome woord. Dankie vir die voorreg, Here, wat ek het om te verdiep in die woord, Here, om, Here, myself te kan kry dat ek net meer en meer en meer en meer van U wil hê, Here. Sonder U, Koning Jesus, waar sou ons gewees het? Here, maar ek wil vandag my alabaster fles vat en ek wil hom breek, Here, en ek wil hierdie olie oor U uitgooi, Here, want ek wil U salf, want U het my gesalf. U het my uitverkies. En ek wil iets goeds doen, Here. Ek wil my lewe vir U gee. I have decided to follow Jesus. Not turning back, not turning back. Here, help ons. Help ons. Help ons. Seën elkeen wat luister, seën elkeen wat kyk, seën elkeen wat ontvang vandag in die naam van Koning Jesus. You are the King of Kings, the Lord of Lords. Thy name is Jesus. Jesus, Jesus. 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 Amen. Boeta Sissa. Anoint God in jou lewe sodat hy jou kan anoint. Lief julle baie.